André, jy is van waar in Australië? Newcastle, dis so 150 km van Sydney af. OK, en wat maak jy hier in Johannesburg nou? Ek is hier vir die Leeus vir die final. OK, en hoekom? Wanneer het jou liefde vir die Leeus begin? Ek dink ek was 7 jaar oud, baie jare terug. Ek nog op Ellispark gesit, in die reen saam my oupa. En daai jaar het ons baie seer gekry, Naas het seer gemaak. Maar Leeus, bly Leeus, jy verloor nie jou span, jy bly by hulle. OK, en wat dink jy gaan môre gebeur? Ja, Leeus by 17. Leeus by 17, reken. OK, en vir oulaas, as jy 'n boodskap het vir al die Leeus-spelers, sê nou maar, hulle kyk hierdie, wat sê jy vir hulle gesê? My maat, 80 minute wat julle oor het, kom ons stuur akkers af op die regte way. Dis al wat ons nodig het. André, baie dankie.